wanna know about being born again. I need you, oh God, I need you. So take me to the riverside, take me under, baptize. I need you, oh God, I need you. Your forgiveness is like sweet, sweet honey on my lips. It's like a sound of symphony to my ears. It's like holy water on my skin. Holy. Wou jy al die hele dag net oordoen? Soos jy weet, daai regtig, daai terrible, terrible dag, daai wat jy van die oggend wat jy wakker word, voel het net asof het nie jou dag is nie. Wie weet, dalk was het bietjie langer geweest, dalk vir jou was het een week geweest, wat van maandag af net alles verkeerd gegaan het. Dalk was het een maand. Dalk is het een hele jaar geweest. Ek weet, vir baie van ons, is ons baie graag 2020 wil oordoen. Ek denk, daar is ons hele klomp goed wat ons sou wil anders doen, en wat ons sal wil verander. Sien, 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, anyone united with the Messiah gets a fresh start, is created new. The old life is gone. A new life burgeons. Just look at it. Maar hoe werk dit? Hoe werk dit om united te wees in die Messiah? Sien, ek het so bietjie gaan dink daaroor. En ek het 'n voorbeeld eintlik vir julle. Sien, dit is soos 'n boek. Nou, hierdie spesifieke boek het een van my vriende se pa die boek vir hom gegee. Hy het die boek deurgewerk en so het hierdie spesifieke boek deur my hele vriendekring gegaan. En jy sien, daar soos 'n klomp soos sy hoeke sal beskadig, en daar soos koffiesteins hier binne, en daar soos notas wat hier binne gemaak is, wat daar aangeskryf is. En van dit, vertel die story van hierdie boek. Vertel die story van wat hierdie boek deur is. Maar wat beteken dit dan, om in Christus te wees, of in die Messiah te wees? Jy sien, ek het 'n ander boek ook hierso, wat ook een van my vriende vir my gegee het. Jy sien, hierdie een, ook, daar's koffiesteins in,
Van sy blaas gevou, daar soos notas hier binne gemaak. Maar toch lyk hierdie boek nog mooi. Jy sien die hoofrede daarvoor is, is hy is binne in 'n cover. Jy sien, dit laat my dink, is dit nie dalk wat dit beteken om in Christus te wees nie. So jy sien, hierdie boek is ons, dis ek en jy. En daai omhulsel, dit is Christus, wat om ons kom en ons vou, ons toevou. Nie sien, soos al twee van hierdie boeke, is daar krapmerke in gemaak, en jy kan dit uitvee, maar daar bly nog steeds so bietjie van 'n merkie oor van elkeen van dit. En dis wat gebeur met my en jou in ons lewe. Jy sien, soos wat die lewe aangaan, gebeur al goed met ons. Tyd gaan verby en ons gaan deur seisoene, wat partykeer half merke op ons los. Party van dit lyk dalk soos 'n koffiestein, of 'n bladsy wat gevou is. Maar jy sien, daai maak ons wie ons is. Jy sien, deur om in Christus te wees, beskerm hy ons. Hy sê net vir ons daar, dat ons is 'n nuwe creation in Christus. Soos hierdie boek, wat soveel nuwer lyk, net omdat hy daai omhulsel het, is dit hoe ek en jy lyk, die oomblik wat ons in Christus is. Ons word beskerm deur sy liefde. Jy sien, daai vlekke vir ons lyk dalk seer, wat in ons lewe se boek lê. Maar jy sien, dit is die amazing ding van Jesus. Want hy kom en hy vat dit nie noodwendig weg nie. Hy verander dit nie. Want dit wat ons deur is, is 'n realiteit. Maar daai vlekke en daai storie, verander hy van 'n storie van seer af, na 'n storie van hoop toe. Jy sien, ek en jy het die geleentheid, om so in Jesus te wees, dat dit wat vir ons aanvanklik so seer en moeilik gelyk het, dat ons hom kan toelaat, om dit in 'n amazing story van hoop te verander. En ek wil jou vandag vra, daai vlekke wat dalk in jou lewe is, daai tye wat vir jou net so seer lyk, ek wil jou vandag vra, vat dit na Jesus toe. Vra vir Jesus om jou en daai vlekke toe te vou. En ek wil julle challenge om te sien en om te kyk hoe Jesus daai seer en daai storie gaan omdraai in 'n storie van hoop vir die mense om jou. Hemelvader, dankie dat ons kan weet dit wat ons sal deur is. U wil dit ook gebruik om mense te bereik. Heer, u wil die seer wat daar in ons lewens is, wil u ook gebruik. Heer, dankie dat ons kan weet, ten spyte van hoe seer van die tye was wat ons sal deur was, Heer, dat ons weet, u is nog steeds oneindig lief vir ons. Heer, ek wil vra dat elke persoon wat hierdie video kyk, Heer, dat hulle net met 'n ander perspektief na hulle seer sal kyk, Heer. Laat hulle dit sal sien as 'n geleentheid waar u die wêreld kan impakteer, nie net as 'n seer oomblik nie. Heer, dankie vir u liefde, en dankie dat ons kan weet, ons is elkeen u kinders. In Jesus naam. Amen.